Geliefdes, geseendes, is my voorreg om vandag weer met jou te kan gesels. Dis vandag Sondag. Dis vandag die 16de Augustus. Dis vandag dag 143 op hierdie journey wat ons met mekaar die pad loop. Ek wonder hoeveel van julle het van dag 1 af saam met my geloop, maar vir my is het wat 'n voorreg om vandag weer met jou te kan gesels. Ek is so dankbaar dat die Here hierdie geleentheid vir my gegee het, dat ek die voorreg kan hê om inspraak in jou lewe te kan hê. Maar voor ons vandag gaan begin, wil ek eers vir ons bid. Ek voel net in my hart, ons gaan bid en die Here net vra om ons te lei in alles wat ons doen. Ons het die Here nodig, ek het die Here nodig. Ek weet nie eers wat ek vir jou gaan sê nie. Ek het so ietsie voorberei, maar kom ons vertrou die Here vandag en kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n dag. Dankie vir Sondag. Dankie vir nog 'n geleentheid. Here, U is nie klaar met ons nie. Ek wil U loof en U prys dat U goed is. Dat U, Here, 'n plan het, is verseker. Here, U het ons deur hierdie lockdown gevat tot vandag toe op dag 143. Here, ek wil vra dat U ons sal help, dat U ons sal wys, dat U ons sal lei. Want Here, U plan en U wat U met ons met het, Here, is net goeie planne. En ons wil vandag U loof en U prys dat U nie van plan verander het, Here. Ek wil U dank en U loof. Here, ek wil bid dat U met ons sal wees, ons sal seën, ons sal help. Ook vandag is my gebed in Jesus se naam. Amen. Nou ja, vandag is 'n nuwe geleentheid, dis 'n nuwe dag en dis weer eens my voorreg om met jou te kan gesels. Vandag is Leonora saam met my in die ateljee en dis vir my groot voorreg. Ek praat vandag met 'n kameraitjie. Ek kan jou nie sien nie, maar jy kan dalk my sien. En ek wil hê jy moet dalk jou Bybel bring. Ons gaan vandag lees uit 'n baie baie bekende gedeelte, seker die bekendste deel in die hele Bybel, Johannes 3 vers 16. Jy kan so lank om so toe blaai en dan gaan ons net op by hom uitkom. Maar voor ons dit uitkom, is daar 'n paar goed wat ek op my hart het. As ek so terugdink in hierdie 143 dae, dan is daar baie goed wat my gedagtes is. Selfs vir my, ek dink ek het geestelik baie gegroei, want ek was elke dag gedwing om in die woord te wees en 'n ander woord te kry en te vra, Here, wat moet ek sê? Wat moet ek sê? As jy my nou gaan vra, sal ek nie mooi weet nie. Ek het so 'n bietjie teruggegaan op my Bybel en ek het sommer begin daarby Genesis en ek het sekere goed kon ek onthou, want op my in my Bybel het ek aanmerkings en aantekeningkies gemaak oor die pad wat ek met jou geloop het. En daar was 'n paar wat vir my uitgestaan het. Ek onthou as dit begin by Genesis. Onthou jy in Genesis het ons begin by skepingsdoel. Ons het begin by God se plan met ons. Hoekom God hierdie wonderlike mens gemaak het na sy beeld, na sy gelykenis. En alles wat God gedoen het, het hy gemaak dit wat goed is. Verskoning. In die einde van die dag maak hy die hele wêreld en hy maak ons volgens sy plan. En uiteindelik val die mens in die mens sondig en daar kom skeiding tussen God en die mens is uit die paradys uit gejaag. En dan gebeur hierdie interessante verwikkelinge. As ons hom so vinnig net deurvat, dan kyk ons na wat gebeur het daar met Noag. Dan kyk ons dat Noag op 'n stadium is hierdie wêreld so goddeloos. Dan kom God en hy kies 8 mense. En hy sê vir Noag, Noag, jy moet vir my 'n ark bou. Ek bedoel, dis seker die mees onrealistiese ding wat iemand ooit vir jou kan sê. In 'n plek waar daar seker nie baie reën was nie. Ek kan verstaan as hy nou in die Amazone gewees het. Jy weet, daar's baie riviere en skuite en sulke tipe van dinge. Maar dan kom God en hy sê vir Noag, jy moet 'n groot ark bou vir al die diere. Ek het nouydige 'n foto gesien van hoe hulle hierdie herkonstruksie gemaak het van 'n ark. Dis 'n massiewe groot ding. En dit het amper 100 jaar gevat om hom te bou. En ek kan net indink wat gebeur het met al die mense wat daar verbygestap het. En vir 100 jaar het hulle hom uitgelag totdat dit begin reën het. Ek wil hê jy moet iets hoor. Totdat dit begin reën het. Nou daai is vir my 'n baie interessante ding. Toe die mense gesien dat daar 'n God is. Nou ek dink ons is deur hierdie lockdown en baie mense wonder, maar ek wil vir jou sê almal sal sien dat daar 'n God is. Ek gaan vinnig so 'n bietjie deur. Maar kom ons by Abraham. Onthou jy vir Abraham, die interessante man wat ook 100 jaar oud geword het en dan uiteindelik kry die belofte dat hy 'n seun sou kry. En dan uiteindelik kry hy die seun. En dan sê God, jy moet jou seun gaan offer. Dit maak nie sin nie. Ek wil hê jy moet baie baie mooi vanmôre hoor dat
klomp goed in die Bybel, as ons om deurgegaan het, baie van hierdie goed maak nie sin nie. Inteendeel, as jy nou dink hoe Abraham deur hierdie hele ding gegaan het, regtig het God het gesê, was het miskien 'n droom nie, was het nie miskien dit nie, God het gesê, en daar's 'n belofte oor jou, ek wil jy met mooi hoor, daar's 'n belofte oor jou, hy het nie net gesê nie, daar's 'n belofte met jou nageslag, dat jou nageslag geseën gaan word, waarvan ek en jy vandag een is, glo dat jy wil of nie. En dan kom ons by ou soos Isak, en ons kom sy seuns Esau en Jakob, en hy daai twee seuns vir hom, die een Esau en Jakob, en dan kom die pa, en dan sê hy die verkeerde seun, die bedrieger Jakob, onthou jy, hy spreek lewe oor hom, hy seën hom, en dan gebeur het, en Jesus kom later, word hy uit sy nageslag gebore. Ons kyk na iemand soos Josef, wat 'n man, hy was 'n dromer, hy het net drome gehad, God geef hom drome, eens klink daai drome soos 'n nagmerrie, hy kom in 'n put, uiteindelik word hy verkoop, uiteindelik beland in die tronk, maar God het gesê, en dit het waar geword. Ek wil hier met vanmôre iets hoor, met almal van hierdie wat ek nou praat, gebeur het, dat hulle gaan deur moeilike tye, en God het gesê, en dit het waar geword, en uiteindelik word hierdie Josef, wat absoluut standvastig was, hierdie Josef, wat nooit bitter geword het nie, uiteindelik kom hy by 'n plek, dat hy die hele wêreld se kos, kom haal hulle by Egipte. Wat vir my so interessant is van daai deel, is dat die woord sê, dat die Here het Egipte geseën, ter wille van Josef. Is dit nie mooi nie? Ek dink die Here wil Suid-Afrika seën, want hier is 'n paar wonderlike kinders van die Here in hierdie land. Ek glo hy gaan nie hierdie land straf, om met die manne en vroue van God is nie. Daarom is dit so belangrik dat ons in die woorde moet kom. Want God sien ons raak. Hy gaan ons deurtrek. Hy het ons tot vandag toe gevat. Hoeveel van hierdie virusse was nie in die omgewing waar jy was nie? En op een of ander onverklaarbare rede het jy dit nie gekry nie. Ek is so geseën vandag. Ek het net met Leonore gepraat. Ek is so geseën vandag. Ek moet ook baie keer, sy is die verantwoordelike een. Sy was haar hande elke dag. Want sy sit die masker op. Baie keer is ek 'n bietjie nalatig. Maar nogtans, het die Here my geseën. Ek wil hom eer en hom loof en hom prys. Vandag wil ek vir hom dankie sê, dat hy ons deur hierdie tyd gevat het. Nou goed, kom ons gaan 'n bietjie vinnig deur. Kom ons dink aan iemand soos Moses. Want hy ons het gepraat oor al hierdie boeke in die Bybel. Ek hoop jy het opgelet in die klas. Nou, onthou jy Moses, hy was hierdie moordenaar, hy het groot geword in Egipte, en dan gaan hy uiteindelik maak 'n man dood, dan sy in die woestyn, en uiteindelik roep God hom by 'n braambos. Ja, by 'n braambos. En dan by hierdie braambos sê die Here vir hom, gaan haal daai volk vir my. Wat? Here, ek van alle mense. Ja, sê die Here. Onthou weer eens, dit lyk onmoontlik. En dan kom hy nog met 'n persoonlikheidsprobleem ook en hy sê, Here, maar ek hakkel. Ek kan nie met hierdie mense praat nie. As u my wil as 'n leier aanstel, hoe kan ek? Hulle gaan vir my lag. En dan sê die Here, wie het jou mond gemaak? Ek weet watter planne ek met jou het. Ek wil nie met deeltyd iets hoor. Ek weet watter planne ek met jou het. Met almal van hierdie persone, God het planne met hulle gehad. En gelukkig het ons die einde van al die planne gesien. Nou kom ons by iemand na Moses. Nou kom ons by Josua en Caleb. Wat 'n wonderlike twee manne. Hulle kom in die beloofde land in en hulle sien die geleenthede terwyl die ander ouens sien die moeilikheid. Ons het geleer. Ons het deur hierdie hele trippie wat ek saam met jou geloop het, het ons geleer van hoe verskillende mense dink. Party mense as hulle by 'n plek kom sien hulle oplossings. Ander mense sien probleme. Ek hoop ek kon 'n bietjie jou help dat jy jou mind kan verander, dat jy begin fokus om te sê Suid-Afrika is nog steeds 'n plek waar daar geleenthede is. Al lyk dit nie so nie. Maar die vraag is, hoe sien jy? Hoe sien jy? Want jy sien, as jy met jou hart sien, dan sien jy deur die vensters van Jesus. Maar as jy met jou kop sien, dan sien jy die vensters van jouself. En dis belangrik, ek hoop jy dit onthou. Kom ons kyk 'n bietjie na Numeri. Onthou jy daar in Numeri, ek het vir jou iets geleer. Vir jare was dit verborge vir my. Ons lees nie eintlik Numeri nie. Maar onthou jy in Numeri 23 vers 19 het daar gestaan: God is nie 'n mens dat hy kan lieg nie. Ek gaan dit weer sê. En nou met die staan dan, God is nie 'n mens dat hy kan lieg nie. Ek het op 'n hele paar keer gesê, daar's twee goed wat God nie kan doen nie. Onthou jy? Eene is, nou met die sê God kan nie lieg nie, en die ander een, God kan nie vir ons kies nie. Dis eintlik merkwaardig om te dink dat God kan nie daai twee goed doen nie.
So, ons het dit geleer. Kom ons gaan een bykie verder. Kom ons gaan kyk een bykie daar in Deuteronomium. Want hy in Deuteronomium het ons geleer die seëninge. Die seëninge wat jy as een pa of as een ma moet uitspreek oor jou kinders. Dit wat jy spreek is lewe of dood. Dood en lewe is in die mag van die tong. Spreek lewe. Hier is klomp mense van julle wat ek mee te doen gehad het in hierdie pad wat ons geloop het van 143 dae. Wat begin lewe spreek het. Ek het gesien in die kommentaar wat mense begin sê. Dis 'n nuwe kultuur wat hulle gekry. Hulle spreek lewe. Want jy sien, jy kan nie lewe spreek as jou hart nie. Waarvan jou hart van vol is, kom by jou mond uit. So, hou op negatief spreek. In hierdie land van ons, ek dink ons kan vir dae en dae aan mekaar net sit in dood spreek oor hierdie land. Weet wat die tragedie? Ons kinders gaan die dood eet wat ons spreek. Ons kinders gaan in daai dode ryk ingaan wat ons vir hulle geskep het. Want jy sien, hierdie mond vir ons spreek 'n plek waar ek en jy moet bly. Hierdie mond vir ons spreek 'n plek waar ons kinders moet bly. Ek wil hê my kinders moet bly in 'n plek in 'n land van melk en honing. En my mond gaan dit vir hulle skep. En daarom is ek so bly dat jy dit ernstig opgeneem. Jy weet baie keer hoor mens woorde en dan baie keer gryp woorde jou. En ek hoop ons in Suid-Afrika begin hierdie kultuur van kom ons spreek lewe. Ten spyte van hoe jy voel, ten spyte van wat jy sien, ten spyte van wat jy hoor, kom ons spreek lewe. Ek is so bly jy daai stukkie van Deuteronomium het jy baie mooi in jou kop gekry, want dit is wat die Jode gedoen het. Hulle het gesê daar waar jy is dat goedheid en guns met jou wees. Daar by die veld, en die Here die seëninge het hy gegee vir hulle, en hulle het daai seëninge gevat. En tot vandag toe is hierdie Jode 'n baie geseënde tribe in die wêreld omdat hulle hierdie woord van God het hulle gevat. Nou goed, kom ons gaan verder. Ons gaan 'n bietjie verder. Ons kyk na Samuel. Onthou jy vir Samuel? Samuel was 'n man wat gekies was om 'n profeet te wees. Dan lê hy in slaap en dan hoor hy dat iemand praat met hom. Hierdie man is binne die kerk en hy hoor God se stem nie. Wat 'n tragedie. Baie mense sit binne die kerk en hoor God se stem nie. Baie mense is Christene en hulle hoor God se stem nie. Hoe hoor jy tog God se stem? As jy hom toelaat dat hy met jou kan praat, dan luister jy na sy stem. En hoe meer jy stil bly, hoe meer kan hy praat. Partykeer moet ons net stil word. Interessant. Samuel was binne die kerk, hy het God se stem nie geken nie. Kom ons gaan 'n bietjie verder. Kom ons dink aan Dawid. Ek kan vandag met jou praat oor Dawid. Verseker kan jy al Dawid se stories onthou, hoe hy geroep was as 'n seun, hoe hy eindelik hy vir Goliat oorwin het en hy het gesê ek kom na jou in die naam van die Here. Ek glo Suid-Afrika gaan gewen word, gaan weer verander net op een manier. Ons gaan nie hierdie groot reëse gaan ons veg uit ons eie krag uit nie. Ons gaan hierdie reëse gaan ons oorwin soos Dawid oorwin het in die naam van die Here. Ek hoop jy vat dit vandag om te sê Dawid het van kleins af, hy het 'n kort pad in die hemel toe gehad. Geen wonder hy was genoem die man op God se hart nie. Hoekom nie? Hy het begin worship. Hy het 'n manier gehad om heeltyd by God. Hy het nie 'n oomblik omtrent tyd gehad vir om depressief te word nie. En as hy so 'n bietjie depressief word, ons lees dit in Psalms, want hy heeltyd het begin om die Here te loof en te prys. En dan gaan hy uit. Want ek het vir jou gesê, jy kan nie depressief wees en worship op dieselfde tyd nie. Jy kan een van die twee goed doen. So die kort pad na God se hart toe het Dawid geken. Geen wonder hy was genoem die man na God se hart toe nie. Worship, prys, doen dit elke dag. Kom ons gaan 'n bietjie na 'n interessante man, na sy seun Salomo toe. Wat 'n wonderlike seun. Die Here kom eendag aan in 'n droom en hy sê vir hom: "Vra net wat jy wil." In een oomblik sê hy: "Here, gee my net wysheid." En toe hy wysheid kies, jy sien, dit was 'n baie belangrike antwoord. Want ek is seker daarvan as hy rykdom gevra het, sou hy nog ryker gewees het. Maar die Here sê, nou praat jy. Wat beteken wysheid? Wysheid beteken is dat ek het kennis, maar ek het God se leiding nodig om my kennis te kan bestuur. Jy sien, wysheid alleen kom van God af. Kennis beteken ek het dalk die ervaring. Kennis beteken ek weet dalk hoe om 'n situasie te hanteer. Maar God weet en hy kan my help hoe om dit te bestuur. En Salomo dit is een van sy grootste dinge wat ek van hom sal onthou. In sy grootste oomblik, toe vra hy wysheid. Ons moet elke dag bid vir wysheid. Ons moet bid dat hierdie regering sal wysheid kry. Want wysheid alleen kom van God af. Kom ons kyk 'n bietjie verder. Kom ons kyk 'n bietjie na iemand soos Job. Kom ons kyk 'n bietjie aan Job. Wat 'n storie. Job het my lewe verander. Hierdie merkwaardige man
wat alles perfect gedoen het. Ek praatte met een paar Jobs, ek weet nie waar die gegaan het nie, ek geloof jy was een goeie kerkman, ek geloof jy het jou tieners betaal, ek geloof jy was vroom, en alles wat jy gedoen het, ek dink die Here sou met jou gespog het, net soos wat hy met Job gespog het. En dan uiteindelijk kom die Here en hy laat toe, dat die duivel hom alles wat hy gehad het te vernietig. En dan sit Job op een aasloop. Maar as een ding wat die duivel nie kon vernietig het nie, dis die Here in Job. Jy sien, hy kan alles van ons vat. Hy moet net nie die Jesus in jou vat nie. Hy moet nie die Christus in jou vat nie. En dan sit Job op een aasloop. En dan kom twee vriende van kuier. En typies, soos die mens nou sou doen, sou hulle met hom sympathiseer. Ach, ou arme Job, ons het gehoor van jou. Jy was hier die wonderlijke ryk mens. En nou sit jy hier, ach man, ons het een paar broodjies vir jou saamgebring. En ons wil net vir jou sê, vastbyt man. Ach, daar waar ons nou gaan, sal ons vir jou voorbinding doen. En toe Job, in Job 42 vers 10, toe Job sy vriende gesien het, het hy vir hulle gebid. Wat een onmoontlike situasie. Job is in die krisis. En die ouwens daar buiten is nie die krisis nie. Maar Job kies iets. Job kies om te bid. Ek wil vandag vir jou vraag, meneer, mevrou. Wat doen jy as in een krisis is? Bid jy vir jou vriende? Nee, hulle het hulle eie moeilikheid. Ek bid vir myself. Jy sien, hier is een groot geheim uit my eie leven uit. Dit het my leven verander. Dit het my denken verander. My bediening het gekom toe ek op my slegste plek was. Toe ek op my knieën was, letterlijk. Sê ek, Here, as jy dit vir jou opgedoen het, gaan jy dit vir my doen. Ek sal het nooit vergeet nie. Ek het met 5 mense begin, een selgroep. Die mense wat my kan onthou sal weet, ons het in een haarsalon met 5 mense een selgroep begin. Daar het my bediening begin. In een haarsalon, ja, dit was die enigste plek wat beskikbaar was. Dit het gegroei en gegroei, en vandag praat ek met jou. Wat een voorreg, toe ek in een krisis was, het ek vir my vriende begin bid. Ek het vir hulle eens begin bid. Sê, Here, as jy dit vir jou opgedoen het, gaan jy dit vir my doen. Ek gaan vinnig die deur. Ons kyk na die psalms. Wat een wonderlijke klomp boeke. Ons het baie geleer daai. Ons kyk na Jesaja. Ons kyk na Jeremia. Een van Jeremia wat ek kon onthou. Jeremia sê, vervloek is die een wat op een mens vertrou. En dan die volgende een, 17 vers 6 en 7. Maar geseend is jy wat op die Here vertrou. Ons het dit geleer. Kom ons kan gaan vinnig na Daniel toe. Wat een man, onberispelik, een man van God, hy wat homself in een leeukuil inbid, hy bid homself letterlijk in een leeukuil in, en dan kom God, en God was daar, jy weet elke keer met al hierdie persone, moet nie dink dat hierdie persone in die Bybel van wie ek nou gepraat het, het nie krisisse gehad nie, moet nie dink dat het nie lockdowns gehad nie, moet nie dink dat het nie moeilikheid gehad nie, maar God het elke keer deurgekom. Ek is so blij vandag, ek het een Bybel, want hierdie is my richtingwijzer. Hierdie is nie een makkelike pad nie. Nergens in hierdie Bybel sê het, David, jy gaan die wind achter jou hee, en jy gaan wonderlike plat sê hee. Verseker gaan daar golwe wees. Verseker hou die duivel nie van my nie. Maar ek is so blij, dat ons kom net daarby, dat Jesus die duivel oorwin. Wat wil ek vandag vir jou sê? Ons gaan nie deur. Ons praat van Jona. David Jona, hierdie man, God kom praat met hom en sê vir my, Jona, jy moet Nineve toe gaan. En dan sit hy en dink, wat moet ek nou daar eindelijk gaan maak? Ja, gaan red die hele stad. Ek het een boodskap vir jou, ek het jou nodig. Ek praat vandag met iemand. Jy sien, God wil jou gebruik. God gebruik eenvoudige ouds. Dit een bykie ouds is Jona, en ek maar bykie onbetrouwbaar. Dit een bykie, dat God self geef vir jou boodskap. Ek bedoel, is die Heere vandag na my toe kom en sê, ek moet daar plek toe gaan. Wat een voorreg, om te dink dat God kan bygebruik. Ja, maar hoe? Moet nie worry nie. Jy gaan alles kry as jy daar kom. Jy sien ons raak met een keer technisch. Jere, is dit in plek. Stap nie. Ga nie. Doe nie. En dan kom jy daar by die see aan en dan is daar een paar boote daar. En dan die een boot sê vir my, hy moet nou daar na Nineve toe gaan. En dan sê hy vir myself, wie wat, miskien het ek een bykie bruid nodig. Kom ons vat hierdie boot na Tarsus toe, daar in Spanje. Daar is lekker vakantieplek, en miskien moet ek lekker daar oor dink. En dan kom die moeilikheid, en nou jy, gaan hy diep in die boot, en uiteindelik gooi hom af, diep in die see, en dan diep in die visse maag, en dan uiteindelik gaan hy, en dan kom daai vis, en dan spoeg hy hom uit. 3 dae, 3 nachte, en daai visse maag. Wow, het God gesê, gaan hy doen? Ja. Wie wat swy so wonderlik van hierdie Bybel? As God met iemand iets gesê, dan het hy klaargemaak met daai persoon.
As God vir Abraham gesê het, het hy klaargemaak. As God vir Moses gesê het, het hy klaargemaak. Ek het so baie dinge vir jou te vertel, ons tyd is so min, maar ek gaan nou by 'n punt kom. Uiteindelik kom ons by die Nuwe Testament. Uiteindelik kom ons deur die Ou Testament. Ek wens ek het baie dag gehad, 'n lang mannekamp of 'n vrouekamp gehad om jou te help, maar ek het nie baie tyd nie. En dan kom ons by die Nuwe Testament. En dan kom ons by Jesus. Wat 'n hoogtepunt. Vir my die hoogtepunt in die hele Bybel is Jesus, die Seun van God. Die hele Ou Testament gaan dit oor dat die mens was vervloek. Die mens was in ballingskap, die mens was in sonde. Die mens was 'n slaaf. Die hele Ou Testament was al die mense slawe. En dan kom God. Ek wil jy met mooi hoor. En dan is God getrou in sy woord. Hy kan nie lieg nie. En dan stuur hy Jesus, die lam. Die lam van God stuur hy aarde toe. En hy leef hier tussen die mense eenvoudig. Hy het nie in hotelle gebly nie en hy is nie die beste hospitaal gebore nie. Hy het nie 'n mediese fonds gehad nie. Hy is in 'n krib gebore. En dan die Seun van God word groot tussen hierdie mense. Ek gaan hom eendag vra, wat het hy beleef? Wat het hy gesien? Wat het hy op aarde gesien? Ek dink hy het gebroke mense gesien. Ek dink hy het slawe gesien. Ek dink hy het gesien wat God gesien het, want hy kom haar van hoofkantoor af. En hy het in opdrag gekom en gesê, gaan doen dit wat ek vir jou sê om te doen. En dan was hy baie omstrede. En dan maak hy mense gesond en help hulle en blinde sien. En dan loop hy hierdie pad en dan kies hy uiteindelik om 'n paar interessante manne. Ek noem hulle die manne sonder tande. Die manne, die grove gerte, die wille honde. En dan vat hulle een vir een vir een vir een. Kom, los jou nette, volg my. Ek gaan jou vissers van mense maak. En dan leer hy hulle, 3 jaar, leer hy hulle, maak hulle disippels. En hy gee sy hele nalatenskap vir hulle. En sê vir hulle, doen soos ek julle geleer het. Ek dink dit was baie interessant om hierdie klomp karakters onder een dak te kry. Uitsonderlike persoonlikhede, verskillend, maar God het hulle gekies. Hoekom? Want hy het 'n plan gehad. Ek wil jy met heeltyd my story vandag hoor, dat dit wat God begin het, gaan hy klaarmaak, so ook met jou lewe. Deur lockdowns, deur krisisse, deur load settings, deur al die moeilikheid, het God gesê, hy gaan dit klaarmaak. So gaan hy ons werk ook klaarmaak, so gaan hy jou werk ook klaarmaak. Ek kom in die punt, Jesus uiteindelik, kom by 'n plek en dan sê hy vir sy disippels, ek gaan julle nou los, ek gaan sterf. En ek dink dit was vir hulle benoude oomblikke, want hulle het nou hierdie Jesus begin leer ken. Ek dink hulle dit was hulle versekeringspolis. Ek dink dit was hulle aftreepakket om te weet, solank ons by Jesus bly, gaan ons veilig wees. Ons gaan wonderwerke sien, ons gaan altyd visse hê om te eet, ons sal altyd brood wees. En dan sê hy, ek gaan julle los. En dan skrik hulle mors dood. Hoe kan jy dit ons doen? Daar's nie 'n manier nie. Hy sê nee. Dit sal vir julle voordeliger wees as ek sou gaan. Dit sal vir julle beter wees. Hoe op aarde kan dit beter wees as jy ons dan alleen los? Hy sê want ek gaan julle my gees gee. My gees sal in julle kom woon. En julle sal groter dinge doen as wat ek ooit gedoen het. Wow, ek dink nie hulle het lekker verstaan nie. En dan sê hy, hy gaan opstaan en na 3 dae weer hulle verskyn. Onmoontlik. Nog nooit in die geskiedenis het iemand dit gedoen nie. Hoe sal jy dit doen? Maar tog het hulle iets geglo. Dit wat hy gesê het, gaan hy doen. Onthou jy wat ek julle gesê het, waarvoor in die Bybel sê, God is nie 'n mens dat hy sou lieg nie. God se woord is vas. Ek wil vandag vir jou sê, God se woord oor jou is vas. Niks gaan dit verander nie. Die woord is vas. Hierdie woord is van die begin af. Dit sal tot in alle ewigheid so wees. Dit wat God gesê het oor jou lewe is vas. Al gaan dit nie goed nie, al is jy in die tronk, al is jy in siekte, al is jy in smarte, al is jy in rou, God se woord is vas. Die einde het God nog steeds, gaan hy vir jou deurkom. Ja, Jesus uiteindelik sterf aan 'n kruis. Hel aan 'n kruis. Hy vergewe almal. Ek wil jy met iets hoor, hy het almal vergewe. Here vergewe hulle, hulle weet nie wat hulle doen. Hy sterf aan daai kruis. En uiteindelik vloei daar bloed. En daai bloed kom die redding van my en jou se sonde. Daai bloed red die hele wêreld. Daai bloed bedek nie net meer die sondes nie. Daai bloed vat al die sondes weg. Alles wat gedoen was, alles wat gedoen is en alles wat nog gedoen moet word. Al die sondes vir eens, vir ewig, vir altyd, vir almal wat hom aangeneem het. Hy word die redder.
Hy word die redder in 'n houtkruis. En almal wat hom aangeneem het, het hy mag gegee om kinders van God genoem te word. Kinders van God genoem te word, net wel, nie slawe van God nie. Jy gaan nie enig in God se tuin werk nie. God is besig om vir ons 'n plek voor te berei, waar ek en jy kinders gaan wees. Is dit nie wonderlik nie? Ek wil vir jou sê man, dis net 'n tree ver. Die aarde is nie die ultimate nie. Die hemel is die ultimate. Die aarde is 'n keuse. Hierdie hele boek sê dit, want God is getrou. Die aarde is 'n keuse, want God is getrou. Uiteindelik sterf Jesus, sy bloed vloei, en almal wat hom aangeneem het, kan kinders van God genoem word. In Galasiërs lees ons, dat daarom is ons nou nie meer slawe nie, maar ons is nou kinders van God. En omdat ons kinders van God is, is ons nou mede-erfgename. Is dit nie wonderlik om te dink, dat ek en jy, het 'n standplaas hier daarbo, miskien met 'n sea view, miskien 'n 3-verdieping, strate van goud, dit wag vir my en jou, met 'n verheerlike liggaam, waar ons alles geliefdes gaan sien. Wat 'n vooruitsig. Hierdie woord sê, dit gaan so wees. Ek en jy is nog nie klaar met ons lewe nie. Ons het geleer, dat as God iets sê, so gaan dit wees. Ek wil vandag vir jou sê, ek is maar net 'n optimist. Miskien in my eie is ek nie optimist nie, partykeer faal ek, partykeer raak ek negatief, maar tog hier binne in my is ek 'n optimist. Hoekom? Want elke keer het God deurgekom. Even Petrus het op die water gekom het, hy het op die water geloop, God het deurgekom. Ag, hierdie hele Bybel gaan oor, God het deurgekom. Ek wil afsluit en ek wil hierdie stukkie vir jou lees, seker die mooiste ene in die hele Bybel, Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan, maar die ewige lewe sal hê. En dan die volgende een, want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar omdat die wêreld deur hom gered sal word. Jo, ek is so bly, dat Jesus het nie gekom om ons te veroordeel nie. Jy sien, God het klaar vir Jesus veroordeel op die kruis. Jesus het die vloek geword. Jesus het die siekte geword. Jesus het alles vir ons gevat op daai kruis gesit, sodat ons vandag deur Jesus nie net die seëning van Abraham kan kry nie, maar mede-erfgename in die hemel kan kry. Ekskuus tog, wat 'n wonderlike vooruitsig. Vriende, is dit nie die storie van die lewe is nie, dan wil ek niks anders weet nie. Dit is baie eenvoudig. Ek het vir jare gesit en wonder met hierdie legkaart en hoe elkeen maar in mekaar eintlik maar pas. Maar eintlik gaan alles hier oor hierdie hele Bybel. Maar net oor God die ons lief het. Want hy ons lief gehad het. Dat hy, wat so groot is, hy kon nog wêrelde gemaak het as hy wou. Hy kon hierdie wêreld plat weggaan het. Maar hy het nie. Want hy het 'n belofte gemaak aan homself. En hy kan nie lieg nie. Hy het gesê, ek sal met jou wees tot in die einde. Ons het nou op dag nommer 143 in hierdie lockdown gekom. Ek onthou dit was 'n nagmerrie in die begin. Ons het dalk gedink dit gaan 3 weke wees. En raai wat, gisteraand het ek gehoor die president sê, daar's 'n draaipunt. Daar's gebid in hierdie land. Dis nie omdat hierdie land so wonderlik is nie. Hierdie land het 'n Here. Ekskuus tog. Hierdie land het 'n God. Hy is getrou aan sy woord. Ek wonder hoeveel mense het by die Here uitgekom in lockdown. Ek wonder jy wat jy sit vandag. Het jy nie bietjie nader aan die Here gekom nie? Het jy nie begin besef dat al die ander goed daar buite is eintlik maar tydelik nie? God is ewig. Ek wil afsluit met hierdie gedagte om jou te los. Dit wat God gesê het oor jou lewe, gaan hy klaarmaak. Hy het gesê, ek sal met jou wees. Hy het gesê, ek sal jou dra. Hier is meer as 10.000 beloftes in hierdie Bybel vir jou. Wat maak jy daaromtrent? Kyk jy terug soos Lot se vrou? Of sê jy, ek en my huis sal die Here dien. Die Here sal my dra, ten spyte van al my onvermoë. Die vermoë wat ek het is God se vermoë. Soos daai vrou wat in Jesus se kleed vasgegryp het. So het Jesus nie weggestap en hom losgeruk nie. Vandag wil ek dankie sê vir 143 dae die Here het ons gedra. En ek het vir jou nuus, hy sal ons dra tot in die einde toe.
Hy gaan nie vir jou jok nie. Hy kan nie jok nie. Hy is vir ewig. Daar is 'n plek wat hy vir ons voorberei. Ons gaan ons geliefdes sien. My hart gaan vanmôre uit aan jy wat geliefdes verloor het. My hart breek vir jou. Aan julle wat werke en besighede verloor het. Ek kan julle nie meer en meer vertel hoe jammer ek is. En ek is seker van die Here is ook jammer. Maar die Here sal voorsien. Onthou vir Abraham, sy het onthou, ek bedoel hy met sy seun gaan offer. En dan sê hy vir sy mense, ons kom terug, want ek weet die Here gaan voorsien. Ek weet die Here gaan voorsien. Hy gaan vir jou voorsien. Ek wil vir jou bid vandag, dat jy sal deurkom. Miskien gaan jy deur 'n egskeiding, miskien gaan jy deur 'n moeilike tyd, jy dalk iemand, 'n geliefde verloor, maak nie saak nie, daar gaan beter daar kom. Hierdie land gaan met die Here uitkom. Hier staan 'n draaipunt in hierdie land. Kan julle dit nie sien nie? Kan julle nie sien dat Here hoor ons gebede nie? Hierdie land gaan die Here dien. Ek glo dit. Ons kinders gaan 'n beter land hê. Ek weet jy sê vir my man, jy glo sommer fairy tales. Man, ek glo in die Here. En die Here sê ek moet dit sê, dat jy weet is die waarheid. So vandag wil ek vir jou bid dat jy sal vashou aan al hierdie beloftes. Ek het al hierdie ouens se name vir jou genoem. Die Here het vir hulle deurgekom. En die Here gaan vir jou deurkom. Die Here gaan vir my deurkom. Ons beste kom nog. Jy gaan dit sien. Jou deurbraak gaan kom. Want God kan nie lieg nie. Sy woord is vas. Sy woord is vas oor Suid-Afrika. Baie profesie het verskoning het uitgekom oor Suid-Afrika. Suid-Afrika gaan gered word. Suid-Afrika gaan 'n toonbeeld wees vir die wêreld. Want almal het Suid-Afrika afgeskryf. Hulle het gesê dit gaan nie werk nie. Maar die Here is nog nie klaar met Suid-Afrika nie. Ek glo daaraan. Ek sal dit sê tot ek doodgaan. My kinders sal dit weet. Ek sal positief bly. Ek wil vandag vir jou bid. Miskien is jy hartseer. Miskien is jy verbitterd. Miskien is jy daar kwaad vir die Here. Miskien soek jy antwoorde vandag. Miskien het jou deurbraak nie gekom nie. Hierdie woord sê dit gaan kom. Hierdie woord sê die Here gaan voorsien. Hierdie woord sê hou vas. Dis al wat ek kan doen vandag. Ek kan net dit bevestig dat die Here vir hulle deurgekom het en hy gaan vir jou deurkom. Sal ons vandag bid. Daar wie is, vat sommer hande. As jy naast 'n geliefde sit of staan of wat ook al, vat hande. Want hierdie woord sê ook, wanneer broers in eenheid bid, God commands a blessing. Kom ons vra daai blessing vandag van die Here af. Hemelse Vader, baie dankie vir die woord. Here, wat 'n voorreg om net so deur hierdie woord te kan gaan. Om net so deur om te kan rol en sien hoe hy telke male deurgekom het. Here, van jou Noag in die diepte van 'n vis. Here, in Daniel in die diepte van 'n leeukil. Here, so het hy deurgekom. Josef in die diepte van 'n tronk. Here, so is u werk met ons nie klaar nie. Dankie daarvoor. Ons land is in die diepte van 'n gat of van 'n spilonk. Die wêreld sê dis onmoontlik. Maar Here, vir God is niks onmoontlik nie. Ek wil u loof en u prys vir elke persoon wat vandag na hierdie video kyk. Here, ek bid dat hulle sal besef dat tot vandag toe, deur al hierdie virusse, deur al die kieme, deur al die gevare, deur al die situasies, het U ons tot vandag toe beskerm. U is 'n groot God, Here. Ek wil U loof, ek wil U prys, ek wil U dankie sê, Here. Dankie vir dit wat verby is. Maar dankie vir dit wat kom. Here, ek wil dit spreek, ek wil geloof spreek, ek wil lewe spreek op dit wat kom. Ek weet U gaan voorsien. Ek weet U gaan deurkom. Ek weet U is getrou. Want U woord sê so. U kan nie lieg nie, Here. Seën elke boetie en elke sussie. Waar ook al hulle in die wêreld is, dat hulle gunsbewus sal wees, dat hulle 'n lied in hulle hart sal hê, ten spyte van hartseer, ten spyte van finansies wat nog nie daar is nie. Dis op pad, Here. Dis op pad, Here. Dis op pad, Here. Here, U het wonderbaarlik genees in hierdie tyd. Mense het gesond geword, Here. Ons wil U eer vandag daarvoor. Dankie, Here. Dankie, Here. Dankie, Here. Dankie dat U Jesus gestuur het om ons te red. Here, ons het die hel verdien, maar U het vir ons 'n hemel in gedagte. En dit gaan kom, Here. Dit gaan kom, Here. Dit gaan kom, Here. Waar ons as seuns en as dogters, as kinders van God, Here, die bruid
gaan daar by u wees. Wat een wonderlijke huweliksgeleentheid gaan dit nie wees, met die versoening. Dankie Heere, dankie vir Suid-Afrika, ons bid vir hierdie land. Ons sal deurkom met die genade van die Heere. Seën elke persoon wat vandag luister, is my gebed vandag in Jesus' naam. Amen en amen. Mag jy geseend wees, dankie dat jy geluister het. Dankie vir jou gebede aan my. Ek waardeer julle uit my hart uit. Hierdie is 'n totale nuwe bediening vir my. Ek het nooit in my lewe gedink ek sal dit doen nie. Maar die Heer het my gehelp. Ek wil vandag om al die eer, al die lof, al die waardering uit my hart uit wat ek vir die Heer gee. Dit is net hy alleen wat vir my kon help, dat ek vir jou op hierdie journey kon bless. Ek seën jou vandag. Tot de volgende keer. Sal ons weer praat. Tot ziens.